Hallo, hallo al my vinnige vissies. Juffrou wil vandag vir julle uitdaging gee. Dit beteken ek wil hê julle moet ietsie gaan doen. Julle moet vir my kyk wat jy alles kry in die huis wat met 'n A begin. Ja, soos mamma se armbande. Maar nou nie net armbande nie. Ek wil ook weet wat se groente en vrugte het julle? Wat is daar op die tafeltjies? Wat is in jou kamer? Wat is in die badkamer? Wat is in die TV-kamer, in die kombuis? Jy kan 'n aardappel skiller gee. Jy kan vir my appels sê. Jy kan vir my albasters sê. As jy by Boetie se albasters rondgekuier het. Jy kan avokado peer wat mamma in die slaai sit. Jy kan sê jy het agter jou ma weggekruip toe jy 'n wegkruipertjie gespeel het. Jy kan vir haar in haar arms 'n drukkie gee. Sê vir juffrou al die A-klankies wat jy in jou huis raak sien. En laat mamma dit vir my in 'n lysie stuur, dan kan ons kyk wie het nuwe woordjies gekry wat juffrou nie al gesê het nie. Want ek ken net vir asblik, armband, appel, asbak, avokado peer, agter, onder, agterste voor, asperge, alies of albasters, aardappels met lekker kaas en arms vir mamma se drukkie. So gaan soek vir my nuwe woordjies en dan kyk ons wie kry die meeste. Lekker speel maatjies, ek praat nou weer, tata!